jy al 'n story gehoor? 'n Lekker skinderstory, een wat so sappig is, dat jou ore so brand, jy moet dit net vir iemand vertel. En dan, nadat jy dit vertel het, dan kom dit uit dat die story verkeerd was. Dit was oor iemand anders gewees, die datum was omgeruil, dit het nooit regtig so gebeur nie, hy het nooit dit gesê nie. En dan staan jy daar met eier op jou gesig. As jy 'n kind was, het jy dalk op hierdie punt 'n lekker pak slaag gekry. Of jou maatjie se vertroue verloor. En as jy 'n groot mens was, het jy dalk die respek van jou vriende of kollegas verloor. Maar tog dra ons stories aan. En sosiale media het vir ons 'n nuwe manier gegee om dit te doen. Ons het selfs al 'n naam vir stories oorvertel wat nie waar is nie. Ons noem dit fake news of fopnuus. En ons deel dit goed. En ons post dit op ons wall en ons stuur dit aan met WhatsApp oor die regering, oor COVID-19, oor wie gearresteer word. En so elke nou en dan word ons uitgevang. Dit was nonsens en jy het daarvoor geval. Nou ons kan lank gesels oor hoe om fopnuus te bestry. Maar die belangriker vraag vandag is: hoekom is dit so maklik om hierdie fopnuus te glo? En hoekom is dit vir ons so maklik en lekker om dit aan te stuur? Is dit dalk omdat dit iets is wat ons graag wil hoor? Is daar 'n foto by en daarom moet dit die waarheid wees? Is dit aanloklik omdat dit ons drome en hoop voed, soos daardie fopnuus oor 'n gratis geskenkpakkie as jy die link like en aanstuur? Is dit oortuigend, want dit herbevestig hierdie konspirasieteorie wat jy nog altyd gehad het? En hoekom is daar so baie fopnuus? Want ons hou van stories, Andra. Skinderstories. Stories oor ons ministers, stories oor die polisie, stories oor Margaret van Wyk. Die stories wat ons vertel, reflekteer iets van ons harte. Dra jy wraak in jou? Is jy kwaad vir iemand? Is daar woede binne jou? Haat? Jaloesie? My ouma het my altyd geleer, jy moenie stories aandra nie. En as ek nou daaraan dink, dan dink ek my ouma het dit by Jakobus gehoor. Die tong is maar 'n klein liggaamsdeeltjie en tog het groot mag en kan dit soveel skade aanrig. Daardie share knoppie in die hoek van jou selfoonskerm is 'n klein knoppie en tog het groot mag, dit kan soveel skade aanrig. Met die tong loof ons die Here en met die tong vloek ons die mense wat na God se beeld gemaak is. Uit dieselfde mond kom lof en vloek. So moet dit nie wees nie, sê Jakobus. Die Bybel kom en leer ons om 'n ander tipe storie te dra. Een wat die wêreld om ons verander, maar een wat ook jou hart verander as jy dit dra. 'n Storie van hoop en liefde. En genade, en vergifnis, en tweede kanse. Ons wêreld word alreeds deur 'n virus lam gelê. Ons het nie nou fopnuus nodig nie. Stories wat verhoudings seermaak, wat net mense opsweep. Ons het nou mense nodig wat 'n ander storie in hulle harte dra. Daar is belangrike nuus wat jy nou moet verkondig. Die goeie nuus. Verkondig dit. Share that.